Vrienden, ik kan zo lang opmaak bij 2 Korintiërs, hoofdstuk 3. 2 Korintiërs, hoofdstuk 3. Hij is daar. Ik wil vir julle net zo van die 7e vers af, wil ik vir julle net lees. Die wet, wat in letters op klip gegraveerd is, het in heerlijkheid gekomen. Dus wat Mooses gaan halen, het, ne? Op die berg. Dus waarvan Paulus praat. Hier die heerlijkheid wat toch nou zou verdwijnen, hier die heerlijkheid wat toch gauw zou verdwijnen, het op die gezicht van Mooses so geskitter, dat die Israëlieten niet naar hom kon blij kijken. Als die bediening wat door die dood geleid, met zoveel heerlijkheid gekomen het, hoeveel groter zal die heerlijkheid van die bediening wat door die geest geskiet, dan nie wees nie. Die bediening waardoor die mense veroordeel word, het met heerlijkheid gekomen. Maar die bediening waardoor die mense vrygespreek word, oortref dit verreweg in heerlijkheid. Ons kan sê dat die heerlijkheid van vroeger niet te vergelijk is met die alles oortreffende heerlijkheid van nou nie. As wat aan die voorbijgaan was, van heerlijkheid gestraal het, veel meer nog zal die blijvende van die heerlijkheid skitter. Net tot zover. Dit is een achtergrondsgedeelte. Ek wil, jy kan gerust weer hoofdstuk 2, 3 en 4 gaan lees. Vrienden, ek het in die week weer in die courante gelees oor die dame, Lauren Dickinson. Jy weet wie ze is, nee. Dis die vrou wat hierdie prachtige 3 dogtertjies vermoor het in Nieu-Zeeland. En ons spreek ons die uit daaroor, ons ken nie die achtergrond, al wat ons weet, mens doen nie dit, maar los dit daar. Wat mij getref het, vrienden, is hoe afgerem sy gelyk het. En ons weet allemaal, als jij in de tronk gaan sit, dis nie die beste plek om te wees nie. As jy so dier trauma in jou leven gegaan het, jou kinders vermoor het, jou man onder jou uit is, ach, al die slechte goed wat net oor haar reen, kan jy nogal dink, een mens kan nie te goed lyk met al hierdie kwellings en sorge oor jou, om het daar nou so te stel. Die lewe takel een mens by tye af. Hoe sê ons by tye keer, as jy na iemand kyk, dan sê jy, die ouwe daar baie myle op, ne? Sy het myle op, wat een mens kan verstaan, en een mens wees so amper haar jammer kry. Punt is, vrienden, die lewe lol baie keer so met ons. Baie keer kan ons eie lewensstorie ons nogal karnuffel. Maar vanmorgen wil ek, ek weet nie, dis een stelling, krieke, weet jy wou werk? Dis nou een stelling wat sê, hy moet nou nie saam oor gaan nie. Ek het nou goed afgelaai van een ander webblad af. Maar toe maar, moet nie worry as hy rol nie. Wat nou wel gebeur, vrienden, is dat, as een mens in die Bijbel kyk, is daar stories van die teenoorgestelde, en dis waarby ek nou vanoggend wil stilstaan, nie by Laura Dickinson wat myle op haar gezicht het nie. Ek wil stilstaan by die teenoorgestelde, want die verhaal word vertel van Paulus, en dis nou nie die Damascus story nie, maar as hy Paulus was een middeljarige oom, die pankop, swak sien, hy het ook maar brilletjies gedra, en doodgewone oomie, wat seile aan mekaar gewerk het, en dan sê hulle, maar as Paulus oor Jesus begin praat, het sy hele gelaat verander, het jou amper nie herken nie, so opgewonde was hy, so oorweldig was hy teenoor dit wat hy vir mense vertel, dat hy amper soos iemand anders gelyk het. Nou, mens, is mos baie keer so, as jy goeie nuus gekry het, en jy storm by die huis in, en jy sê vir jou man of jou vrou, wie wat? Ek wil dan, is dit nie net jou stem wat vertel dat jy opgewonde is nie, jou hele gezicht alles vertel iets van die goeie nuus. Paulus raak opgewonde as hy 2 Korintiërs skryf. Die slim ouens sê, hulle is doodseker, as Paulus hier aan die praat is, dan sou hy anders gelyk het. Want hy skryf ook, hy skryf en sê, toe Moses destijds die 10 gebooie gaan haal het, hy moes die achterkant van God gesien, he, en toe sê, dan vertel die Bijbel vir jou, en toe hy afkom na die mense toe, toe was daar nog een glans op sy gezicht gewees, van die ontmoeting met God, he, hy het hom net so nie voorbij gaan gesien.
Soveel so, dat hy nie die volk wou bang maak en hy het 'n sluier gedra. Amper, het was 'n bietjie 'n voorloper van COVID, nê? Maar hy het 'n sluier gedra om die mense nie bang te maak nie. Maar nou skryf Paulus, nou sê hy, man, dit was maar van korte duur. Want na tyd, toe is dit weer verby. Toe moet hy die sluier weer afhaal, want het was nie meer nodig nie. Laat die klok maar eers klaar lê. Nico, hoeveel keer slaan die klok daar vanmorgen? Vrienden, die interessante is nou, ja, sien, en haal jou heel van jou story af. Die evangelie, ek wil, dit wat Moses beleef is tydelik, skryf hy, hy sê ook, dit is tydelik. En Moses is nie, ach, Paulus is nie baie mal oor die wet nie, want hy sê, die wet wat vir ons herinner aan wat ons verkeerd doen, en as ons verkeerd doen vir ons in die verderf instuur, hy sê, as die effect daarvan is op Moses' gezicht, hoeveel te meer gaan ons gezicht in die lyk as ons opgewonde raak oor die verlossing, oor die evangelie boodskap van Jesus nie. En dan begin hy in 2 Korintiërs 2 vers 14. Lees daai mooi gedeelte saam met my. Maar aan God die dank, hy voer ons altyd saam in sy triomftog. Wat 'n triomftog? Onthou hy die dood oorwin, hy het Satan oorwin, hy het vir ons die pad oopgemaak na die ewige lewe, hy maak van ons oorwinnaars, so, ons gaan saam met Jesus op die triomftog, hemel toe, wil ek amper sy ewige lewe toe, omdat ons een is met Christus. Deur ons, ek en jy, versprei hy die kennis van Christus oral, soos 'n aangename geur. Vriende, as ek en jy oor Jesus praat, as ons oor die verlossing praat, dan gebeur daar iets in jou en my. As ons sê dat ons die evangelie glo, dan gebeur daar iets. En wat is die iets? Die iets is Godse gees wat binnen in ons kom woon, en elkeen van jou en my kom woon. En Godse gees is nie maar net daar en hy flikker soos een ou kersliggie nie. Godse gees is daar om binnen in ons soet, ons opgewonde en positief en hoopvol te maak, dat ons een geur uitstraal wat mense kan ruik en kan weet, daai ou is anders, daai vrou is anders. Dis wat God se gees doen. En nou sê hulle, as Paulus so praat oor Jesus, dan het hy nie net een geur nie, jy kan ook iets anders sien. Hoor een bietjie, dit is nou hoofstuk 3. Hoofstuk 3. Uit onsself is ons nie in staat om iets te bedink, asof dit uit onsself kom nie. Ons bekwaamheid kom van God, wat ons bekwaam gemaakt het om bedienaars van een nieuwe verbond te wees. Nie van die letter nie, maar van die geest. Die letter maak dood, dis die wet, maak dood. Die geest maak lewend. Die wet wat in letters op klip gegraveer is, verwijs nou na Moses, ne, het in heerlijkheid gekom. Hierdie heerlijkheid, wat toch gauw so verdwijn, het op die gezicht van Moses so geskitter, dat die Israelite nie na hom kon bly kykie. Dit ek vir julle verduidelik. Die volgende een. Die bediening waardeur die mense veroordeel word, het met heerlikheid gekom. Moses uit sy gesig het geskyn, maar die bediening waar die mense vrygespreek word, oortref dit verre weg in heerlikheid. Hoor julle sê, ons kan sê dat die heerlikheid van vroeër nie te vergelyk is met alles, van die alles oortreffende heerlikheid van nou nie. En dan hoor hierdie, en dis als nou hoofstuk 3 wat julle moet lees, ons almal weerspieël die heerlikheid van die Here. Want die sluier is van ons gesig af weggeneem, die sluier soos met Moses, ek wil, dis weggeneem, ons kan nou dink, ons verstaan die evangelie, ons verstaan Godse hart, hy sluier wat ons half dom gemaakt het, is weggeneem. Ons word al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Die heerlikheid wat van ons uitstraal neem steeds toe, en dit doen die Here wat gees is. Julle, is dit nie ongelooflike nuus nie? Dis nie sommer net, jy weet, jy kom tot bekering en dan gaan jy af en toe kerk toe en dan hoop jy vir die beste en dan gaan jy dood en dan hoop jy gaan hemel toe.
Vrienden, dis nie hoe dit is nie. As die verlossing in ons levens posgevat het, as ons Christusse verlossing aanvaar het, begin daar nieuwe lewe. Dis 'n heerlikheid wat nie beskryf kan word nie. En dis nie ons wat dit doen nie, dis God wat dit doen deur sy Gees. Glo jy dit? Glo jy dat God aan die werk is in jou en in my? Want ons is baie keer so negatief oor onsself, né? Die grootste kritiek teen ons lewens is jouself. As jy jouself in die oggend in die spieël kyk, ag Vader, al weet jy. As die dominee praat oor goed dat die God se Gees in jou is dat hy vir jou kan laat anders lyk en anders optree. Ag nee, dis seker vir die ou langs aan jong. Die Here is die hoenders in vir my nog oor 20 jaar terug se sonde. Vriende, ons moet begin glo dat dit wat Christus gedoen het, wat God bedoel het hy moet kom doen, dat dit ook vir my en vir jou is. As jy nie glo nie, dan is dit soos 'n lig wat in jou is, maar jy skakel maar mekaar af. En ek het die idee dit gebeur in baie van ons. Hier staan die mooiste woorde. Ons word vir al meer verander om aan die beeld van Christus gelyk te word. Ek wil God is die hele tyd deur sy Gees besig met ons. Glo jy dit? Die heerlikheid wat van ons uitstraal, raak nie minder nie, want jy het nou die dag verkeerde woordjies gesê. Dit raak nie minder nie, God se Gees skrik nie vir my nie, hy sit sy volheid in ons, sy genade in ons, dit raak al meer, dit straal van ons uit, dit neem steeds toe, dit doen die Here wat Gees is. Maar vriende, dit help nie, ons weet die goed, of ons knik en neem toevallig vanmôre kennis daarvan nie. Ons moet vir mekaar sê, ons verstaan, ons glo, ons neem dit aan. Ons beleef dat God besig is om met sy verlossingswerk in my en in jou. En as 'n mens hierdie heerlikheid wil beskryf, hoe doen 'n mens dit? Paulus doen dit as hy aan die gemeente skryf in Galasiërs. Want dis wat binne in jou geplant word. Dis die vrugte wat binne in jou geplant word. Julle ken dit. Julle kan dit opnoem, 'n klomp van dit. Die dominee gebruik het baie keer as voorbeeld en vanmôre gebruik hy het weer. Maar dis wat binne in jou geplant is. Die vermoë, die vrug om lief te hê. Om vreugde te beleef. Om vrede te beleef, geduld, vriendelikheid. Nee, ek het nie geduld nie. Nee, ek is nie lus vir lag nie. Jy het dit. Vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing, lees self. Vriende, dit is wat ons vanmôre kom begroet hier in die begin van die derde kwartaal. Dis wat God aan die doen is binne jou en my. En nie net party van julle nie, dis wat hy doen in ons almal. Glo dit. Aanvaar dit. Leef dit. Geniet dit. Kinders, die interessante vir my is, toe ek hierdie goeders lees, toe dink ek daaraan, ek is uit opgewonde as ons op vakansie gaan. Ek is soos 'n kind. Ek weet daar is van julle wat erger is. Iemand sê nou dag vir my, as hulle op vakansie gaan, dan 3 weke voor die tyd. Hy sê op die klok, 3 weke voor die tyd, daar is daar 'n plekje in die kombuis, waar hy elke dag by Spar, ligtyd, Wimpie, dat elke dag by Spar iets gaan koop en hy sit dit weg vir die vakansie. Hy sê en dan elke keer dat hy verby stap, as dit so 'n binnegrappie tussen hom en dit wat al daar neergesit is. Nog 11 dae. Jy weet, dit so tel hy hom, so tel hy hom. En iets daarvan is waar in ons allemaal. En dan sal mense baie keer vir jou sê, ek kan sien, jy sien uit. Ja, ek sien uit. Ons gaan net Hermanus toe, maar ons sien uit, het gaan lekker wees. Vriende, nou as dit, as daai wete dan vir my en vir jou kan opgewonde maak, hoeveel te meer nie God se werking in jou nie. En dis wat ek vanmôre vir jou wil bekend maak en net vir jou kom aan herinner. Maar 'n laaste ding wat hy skryf in hoofstuk 4, en as julle die boek sou ken, sou julle weet, die volgende wat gebeur, die eerste vers lei, God het hom oor ons ontferm,
hy is lief vir ons, en hierdie bediening aan ons opgedra, dis wat hy nou gesê het van tevore, wat hy aan ons niet kon maak, en vir ons opdracht gee om uit te gee, en daarom word ons nie moedeloos nie, en dan kom hy met die ongelooflike beeld van die aardekruik, want hy het die kaste en sulke grand goed gehad, waar hulle juwele of iets kan verberg het nie, of weggesteek het nie, hulle het maar dit in aardekruike weggesit, op partyke begrawe ook, maar die aardekruik, julle weet ons maar, hy is ons maar broos, hulle het nog nie die oonde gehad, wat ons vandag het, om die goedam sterker te maak, so aardekruik was wel een houer, maar het makkelijk gebreek, het gechip of gekraak, of helemaal uit mekaar gebreek, en nou gebruik Paulus die beeld en sê, maar die skat, dit wat jy binnen in die aardekruik beskerm, al breek die kruik ook, die skat, bly nog jyself. En nou wil hy vir ons sê, partykeer breek ons lywe, partykeer breek ons hart, partykeer breek ons drome vir die toekoms, want die lewe is wreed partykeer. Maar die skat, wat die verlossing is, die uitnodiging is om deel te word van Jesus, deel van sy oorwinningstriomftog, daai skat, wat vir ons begelei en vir ons die toegang gee tot die ewigheid, daai skat word nooit vernietig nie. Nou wil ek vir jou maar net vanmorgen, net die een ou dingetjie, kom sê het. Wees bewus van Godse skat, wat in jou is. Wees bewus dat het iemand net iets is wat alleen nie, maar dat het Godse gees is wat vir jou opgewonde maak, en wat vir jou wil laat leef, soos een kind van die Here. Ouers, julle wat hier voorgestaan het en beloof het om julle kinders te begelei, dankie dat julle dit doen. Dankie dat julle dit doen. Maar begelei julle kinders met die wete dat julle vir hulle kan herinner aan Godse liefde vir hulle. Vir hulle kan herinner aan Godse gees wat ook in hulle reeds werk. Versterk daar die geloofswoorde. Mag die Here gee dat ons as gemeente werkelijk waar ook gemeente sal wees wat bekend daarvoor sal wees, dat ons Jesus se liefde sal uitstraal na mekaar. Hierdie verlossing, hierdie boodskap van Jesus se verlossing en van God se gees kan nie stilgehou word nie. Dit moet gedeel word. God is aan die werk, aan jou en aan my. En vanmorgen, toe ek so stil word, toe wil ek van myself sê, moet toch nie so uitgewas lyk nie. Ons het rede om vol vreugde en dankbaarheid te leef. Mag julle in die week baie komplimente kry oor hoe jy lyk. En dit is my grapie van vanmorgen met jou, Nico. Wie het vir jou gesê, jy lyk mooi vandag. Toe sê ek, luister in die preek. Mag julle vir mekaar sê, julle lyk mooi vandag. Jy kan sien as iets anders, jy kan sien as 'n opgewondenheid. En dat jy kan antwoord, ja, want God leef in my deur sy gees. Amen. Here, ons is dankbaar dat u ons nie maar net op die aarde kom neerplak, en dat ons maar moet werk en soeg en hoop vir die beste elke dag nie. Ons dank u dat u God self in ons woon en werk, dat u self in ons kom inplant vrug, wat vrug op vrug op vrug sal dra. Here, gee dat ons nie onsself so sal afbreek, dat ons sal verkondig en sê, ja, dis net vir sekere mense nie. Dankie dat ons vanmorgen kan hoor, as Jesus Christus in jou lewe is, as God se gees aan die woel, aan die werk, ook in ons lewens, tot in alle ewigheid. Here, help ons om het te verstaan, gees van God, kom oortuig ons van die boodskap, en dat ons nie maar net, nog een keer, maar net knikkend, maar net deur die eredienst moes sit nie. Here, laat ons lewens daarvan getuig in die week. Ons bid dit alles in die wonderlike naam van Christus Jesus, ons Here, ons saligmaker. Amen. Kom ons dien die Here met ons offergawes.
Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die troos van die Heilige Gees met ons elkeen wees en bly, zodat ons levens sal kan getuig van die ewige vryheid wat ons het tot in ewigheid. Amen.